Ons weet nie wanneer Christus gaan terugkom nie, maar ons weet dit kan oor 100 jaar wees. Dit kan oor 100 minute wees en dit kan selfs nou wees. Maar hoe dit ook al sê, ons gaan almal een of ander tyd aan die einde van ons lewens hier op aarde kom en voor die Here staan. Mag ons dan ook die woorde van die Here, soos in Matteus 25, vir ons lewens hoor. Mooi so, goeie en getroue diensknegt. En mag jy ook hoor, omdat jy hier en nou dien, omdat jy invloedryk leef en wandel, omdat jy deel het aan die bediening en die bediening ondersteun, omdat jy vir 'n verlore en stikkende wêreld bid. Hier is om te kom dien en 'n verskil te maak. Dankie. Mag iemand jou op die skouer tik en sê, dankie. Dankie, omdat jy gegee het, omdat jy opofferings gemaak het, omdat jy gebid het, omdat jy gedien het, omdat jou lewe ten goeie verander het. Van al die miljoene dinge wat jy as gelowige kon gedoen het, het jy dit gedoen. Jy het invloedryk gelewe. En as gevolg van iemand se lewe van invloed, het ek van die Here gehoor. As my honger geval en my dors geles, kon ek hoor van die goeie nuus van God se genade en kon ek 'n geleentheid kry om 'n keuse vir hom te maak. En dan sal ons krone voor die Here neerlê, want dit gaan alles oor hom. Aan hom behoort al die eer. Daarom kies ons om 'n invloedryke lewe te leef, want daardie lewe staan in die lig van die ewigheid. Ons kies 'n lewe van invloedryk, en jy kan kies, leef invloedryk. Goeiemôre almal. Dit is vir my so lekker om by julle te wees vanoggend en saam met julle hier in die teenwoordigheid van die Here te wees. Terwyl hy video speel, besef ek net weer een keer, almal van ons wat hier sit en is vir 'n reënerige dag nogal vol, well done, is hier omdat iemand anders in jou persoonlike spasie besluit het om invloedryk te lewe. Sonder dat hulle die reeks geken het of een preek gehoor het. Jou oupa, jou ouma, jou boetie, jou sussie, jou buurvrou, 'n vreemdeling langs die pad. Iemand het jou, was 'n instrument in die Here se hand en hier sit jy vandag. En jy is gered en jy is vrygekoop en al die eer kom aan die Here toe. Dit is so 'n wonderlike, vredevolle, berustende wete om in jou hart te hê, nee. Mag ons ook dit doen. Waar ons is vandag, wil ek vir julle sê welkom vir almal wat in huis hier is. Soos ek sê, is lekker baie. Die van julle wat by die huis kyk, sies vir jou. Welkom vir almal wat aanlyn kyk. Julle is welkom, massies vir jou. Almal op die stoep, baie welkom. Almal in Kinderstad, almal in Genadeland. Dit is regtig 'n voorreg om hier te wees en saam met net like-minded, nie eintlik like-minded nie, like-hearted people die Here te ervaar, want daar's niks beter in hierdie wêreld nie. So wat 'n voorreg is dit nie om vandag hier te wees nie. Kom ons draai na mekaar toe en sê sommer hallo vir die mense om jou. En terwyl ons so vir mekaar hallo sê, soos wat ons nou gesê het, al die eer van alles wat, die feit dat ons hier is, die feit dat dit vandag kan reën, die feit dat alles bestaan en is, kom aan die Here toe en nie aan ons nie, ooit in ons lewe nie. So kom ons staan en ons prys hom net vir dit wat hy vir ons is en beteken. Almagtig,
groter plan vir my. Op my knieë voor U roep ek uit, want U sien die groter plan vir my. Op my knieë voor U roep ek uit. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, vorm my, vou my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Minder van myself en meer van U. Minder van myself, meer van U. Minder van myself en meer van U. Minder van myself en meer van U. Minder van myself, meer van U. Minder van myself, meer van U. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, vorm my, vou my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Hier is ek hier, voor U. Die naam op ons lippe, die vuur in ons harte. Jesus, U is ons alles. Die kruis ons oorwinning, die krag ons vervulling. Jesus, U is ons alles. Lig op julle poorte, uwe ouwe diere, die koning is hier, die koning is hier. Aan die hemel hier, al die lof en eer, U alleen is waardig, U alleen is waardig hier. Oor die aarde wyd roep ons almal uit, Jesus ons sal lewe, net U te verheerlik hier. Die woord is ons wapen, ons lig en ons waken. Jesus, U is ons alles. U eer is ons strewe, dis waarvoor ons lewe. Jesus, U is ons alles. Lig op julle poorte, uwe ouwe diere, die koning is hier, die koning is hier. Aan die hemel hier, al die lof en eer, U alleen is waardig, U alleen is waardig hier. Oor die aarde wyd roep ons almal uit, Jesus ons sal lewe, net U te verheerlik hier. Aan die hemel hier, al die lof en eer, U alleen is waardig, U alleen is waardig hier. Oor die aarde wyd roep ons almal
By die Gracia glo ons aan ongeforseerde aanbidding, so ek kan nie vir jou sê wat jy moet doen nie, jy moet dit self doen. Maar ek wil jou invite om vir 'n paar oomblikke net nou jou oë te sluit. As jy gemaklik is, steek jy jou hande op, en as jy net wil, maar lig jou hart. Dis waaroor dit gaan. En in jou eie woorde sê jy vir die Here dat jy hom lief het. En wat hy vir jou beteken. Kan ons 'n paar oomblikke die Here aanbid? Dankie dat ons vanmôre vir ons siel kan sê, maak die Here groot. En ons siele is bly binne ons, want ons Skepper leef. Hy's getrou en hy's groot en hy's waardig om aanbid te word. Vanmôre kom ons en ons hef ons hande op en ons sê, aan God al die ere, aan God al die aanbidding, want hy is waardig om aanbid te word in sy grootheid en sy heiligheid, en in sy genade. En vanmôre is ons woordeskat klein en so beperk om u grootheid te besing. Maar hier is ons poging, Here. Uit ons harte kom ons en ons sê ons het u lief. Uit ons harte kom ons en ons buig ons harte voor u en sê u is groter as alles. En uit ons harte kom ons en ons sê u is heilig. Heilig, heilig, heilig is die Here. Ontvang die aanbidding van ons harte. Amen. Baie dankie, ek kan die sitplekke neem. Ek wil net voor ek begin vir ons aanlyners welkom sê, Wally in Nairobi, Johan in Brits, TJ in Mauritius, ons benei jou. Quentin in Vredekloof in die Kaap, Pat in Ivongo, Charlotte in Polokwane, en so kan ons deur die lys gaan. Ons het vinnig 'n som gemaak, daar's op die oomblik meer as 120 mense gelyk nou aanlyn. Kom ons sê vir hulle 'n bietjie welkom saam met ons op hierdie uur. Dankie dat jy vandag hier is, dankie vir julle daar buite wat die weer trotseer, en dankie vir elkeen wat ingeskakel is. Ons begin met sekerlik my gunsteling reeks elke jaar. Ek glo dat God het ons nie net gered en geroep om te oorleef en te wees nie, maar om invloedryk te lewe. Dit is deel van ons roeping, dis deel van die pad wat ons moet loop, en ek moes hierdie week die vraag antwoord, waar kom invloedryk dan vandaan? Is dit net 'n tema wat julle bymekaar gesit het, of is dit net weer een van daai hashtag invloedryk, en dan gaan ons, en is dit geld, en dit is glad nie geld nie, en dan moet ek 'n vraag antwoord, kort julle mense vir spanne? Nee, ons het baie mense wat in spanne is, maar baie van julle is nie jou eie span by jou huis nie, en ons wil daarheen gaan. En waar pas dit in binne in die goeie nuus vir God se genade? Om invloedryk te lewe, om iemand te nooi, om iemand se lewe te raak, om 'n verskil in iemand se lewe te maak, is die kern van die evangelie van goeie nuus van God se genade. Dit is die kern. As dit eindig by my, dat ek kan weet in my hart, ek gaan hemel toe, is dit 'n hartseer dag, en ek verstaan nie hoekom wanneer ons praat oor invloedryke lewe, dat mense altyd dink, dit gaan, nou gaan ons geld en offergawes nie, julle gaan geen koevertjies kry nie, julle gaan geen aanduidings kry rondom dit nie. Maar in die Nuwe Testament sien ons altyd, wanneer daar oor 'n invloedryke lewe gepraat word, of telkens, is daar spanning. Daar's hierdie ryk jong man wat na Jesus toe kom en sê, ek wil die Here volg, ek wil saam met jy 'n pad loop, en sê Jesus vir hom, gaan verkoop alles wat jy het en volg my, en dan sê hy, ek kan nie. Ek dink aan die disippels wat sukkel met die skares, die disippels wat gesukkel het met die outsiders wat hier is, en wat skielik nou wil kos hê, en wat ons moet hulle kos gee. Hulle dink, die disippels het nie eens gedink aan kos nie. Die Here moes vir hulle sê, hey, daar's mense, ons moet hulle voed en 'n verskil maak in hulle lewens.
Ons dink aan die kerkmense van daardie tyd wat gesê het, jy doen nie goed aan die Samaritane nie, jy doen nie goed aan hulle nie, dit is teen ons beginsels, dis die mense op wie ons spoeg, of dis die mense na wie ons neerkyk, dit is nie mense wat deel van God se plan is nie. Maar invloedryke lewe lê sentraal aan die wese van ons godsdiens. Dit lê sentraal aan ons hele menswees en ons vertrekpunt is so baie keer verkeerd, want as ons nou moet praat oor dinge en staf, dan is besittings is tydelik. Ek het laasweek vir julle gesê, 'n vriend van my, Saterdag aand uit, en toe hy buite kom, sy kar weg. Ek lees hierdie week van 'n huis wat tot op die grond afgebrand is, en dit is tragies, en is so, maar ons vertroue is baie keer op verkeerde plekke, verkeerde dinge, en verkeerde manier van uitkyk. Ons vertroue is baie op ons vermoëns, ons kyk na onsself, en kyk, is ek in staat om regtig iets te doen, en baie van ons meet onsself en sê, ek is te oud, of ek is te jonk, of nee, ons los dit vir daai ouens wat so lyk, en so ryk, en so praat, en ons kyk na die mense op 'n sekere manier, dan dink ons, hierdie mense kan op hierdie manier doen. En baie mense daar buite gaan nooit hoor van die goeie nuus as ons nie dit begin leef nie. En goeie nuus leef is nie met 'n Bybel onder jou arm, met 'n sekere stemtoon soos party ouens raak nie. Julle hulle al gehoor. Hulle praat normaal buite, maar as hulle oor die Here praat, dan kry hulle so 'n diep een, jy weet. Mag God ons verlos. Yes, just be natural, wees net jouself, maar wees 'n gesonde self, waar ons net, ek leef nie vir myself nie, ek leef vir my medemens, en ek maak so. So, wat sê 'n vrygewigheid mentaliteit en 'n oorvloed mentaliteit? Dis 'n siklus. Hy sê, God gee, God voorsien. Dit bou geloof. Ek gee, dit bou geloof en God word aanbid. As jy in daai mentaliteit kom, gaan jou geloof, mense sê, hoe kry ek meer geloof? Begin. Geloof gebeur nie, ek ry die regte kar, ek het die regte adres, ek het die regte bankbalans nie. Geloof begin met 'n hamburger se geld. Met 1 pakkie sigarette se geld. Geloof begin by, hier's ek, en daar's iemand, en die Here sê, gaan gee vir daai persoon, of betaal vir hulle brood en blikkie vis, wat hulle nou gekoop het, en jy kom agter, yes, ek gee, en wanneer ek gee, dan bou dit geloof hier in my hart, en ek kom agter, maar ek is nie in lek nie, die Here bly voorsien, want sy woord sê, hy bly voorsien. En dan word God net aanbid. Hy word aanbid deur my lewe, maar hy word ook aanbid deur die aan wie ek goed doen, en vrygewigheid, sien die toekoms en saai vandag. Vrygewigheid werk altyd vorentoe, dit is nie, omdat ek het, en omdat alles in plek is, nou kan die Here my gebruik. My tydsbestuur is nou in plek, nou kan die Here my gebruik. Ek hoor eendag hierdie storie van hierdie ou wat die hele tyd gesê het, ek sal eendag vir die Here werk as ek aftree. Wat 'n tragedie. So die Here moet nou 60, 70 jaar wag voordat jy by jou skepingsdoel uitkom. Is ek net hier om geld te maak en my eie ding te doen? So dikwels, wanneer ons meer kry en meer het en meer verdien, dan sal mense sê ek is geseënd. En asseblief, as jy jou karretjie op Facebook gesit het, dis okay, ek judge jou nie vandag nie. Maar weet jy wat maak ons, as ons 'n nuwe kar kry, dan sit ons 'n foto en ons sit 'n hashtag geseënd. Ons kry 'n nuwe adres, dan sal ons vir ons vriende sê, yes, ons het 'n fantastiese vakansie, hashtag geseënd. Weet wat nogal die moeite werd om te doen? As jy na die Nuwe Testament kyk, word die woord geseënd 112 keer in die Nuwe Testament gebruik. 112 keer. En nie een keer gekoppel aan materiële dinge nie. Het gaan oor die toestand van jou hart. Is dit moontlik dat ons dalk verkeerd verstaan
wat 'n geseënde lewe regtig beteken? Ons dink geseënd is alles is in plek. Ek het al die luxuries, ek het al die goed wat ek graag wil hê. Ons dink geseënd is, jy weet, alles loop perfek in my huis, dan's ek geseënd. Alles loop perfek by my werk, dan's ek geseënd. Dis nie wat die skrif ons leer nie. Ek is geseënd omdat ek vandag kan weet, ek is 'n kind van God. Kom wat wil. En ek mag met julle daaroor praat, ek was al daar waar ek niks gehad het en nie 'n inkomste gehad het. Bybelse vrygewigheid is een van die mooiste verklaringe wat jy ooit in jou lewe kan hê, dat ek en jy aan 'n ander koninkryk behoort. Bybelse vrygewigheid vat ons terug na daai woorde wat Roland nou die dag gepreek het, laat u koninkryk kom en my koninkryk gaan. Ons moet dit 'n mantra in ons gemeente maak, laat u koninkryk kom en my koninkryk gaan, en om Bybelse vrygewigheid te leef is 'n verklaring, ek behoort aan 'n ander koninkryk, ek leef nie net vir myself nie, ek is nie net in my stupid beperkings vasgevang, waarmee ek soms so sukkel as Dani Lodder nie. Sien, die koninkryk is anders. Jesus het gekom en hy was God en hy het mens geword en na mens het hy sonde geword, sodat ek en jy sy kinders kan wees. Dit is die koninkryk. Hy het gekom, dan sê Jesus, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Saliger, Jesus sê dit, hy sê, dis saliger om te gee as om te ontvang. Verlede week se boodskap, ek is geseënd omdat die bron van lewende water, nie die bron van lewende water woon binne in my, Jesus Christus, deur sy Heilige Gees. Hoe lank is jy al vasgevang in 'n gebrekkige of 'n gebrekkige mentaliteit? Ek het 'n familielid vir wie ek baie lief is, en die ou sy lewe lank, sy grootste stryd is om iets vir die werk van die Here te gee. Sy grootste stryd. Hy bly net sê hy kan nie. Maar hy het 'n goeie huis, hy het 'n goeie kar, hy leef 'n goeie lewe, maar hy sê ek kan nie, en so 'n paar jaar terug het ek en hy 'n groot gesprek daaroor gehad, en ek challenge hom, ek sê vir hom, begin om te wys dat jy God vertrou, want God werk op geloof, God werk op vertroue, begin van jou tyd gee, begin iets van jouself gee, kom ons los nou die budget uit, ek kan sien geld sukkel jy mee, begin iets van jouself gee, en die oomblik toe hy mense begin dien, toe gaan sy hart en sy hande op baie terreine oop. Luister mooi, ek en jy is vir verhouding geskape. Vanuit verhouding vir verhouding. God drie-enig, en hier's my prentjie, hulle stap, Vader, Seun en Heilige Gees, dis my prentjie. Moet nou nie teologie rondom dit bou nie. Hulle stap en praat met mekaar, en dis nou maar Dani se storie, en miskien sê hulle vir mekaar, yes, hierdie verhouding wat ons het, is so wonderlik, dit is so intiem, dit is amazing om in hierdie verhouding te staan. Nou haal ek vir jou skrif aan, en hy sê, laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. Uit verhouding, vir verhouding. Nie om op 'n hoopie, me, myself en I te wees nie. Het ek hom reg gekry hierdie keer? Okay. Dis ingebou in ons. Dis 'n familietrek. En ons mis dit. Om te gee, en onthou, gee is nou nie geld en goed nie, om te gee, om te dien, om te wees, is 'n familietrek. Ons is uit verhouding vir verhouding gemaak, ons is na sy beeld en sy gelykes gemaak, maar ons klim op hierdie judaïstiese treadmill, wat die slim mense van praat, en jy loop net aanhoudend, en jy arriveer nooit nie, jy maak net by mekaar, maar daar's net nooit genoeg nie, want jy weet, ek kry 'n kar, en dan sê ek, #geseënd, ek het 'n kar, maar dan's my carport nie groot genoeg vir hom nie, dan bou ons vir hom nog 'n huis. Dan wil ek op vakansie gaan, dan koop ek vir my 'n huis om op vakansie te gaan. En dan moet ek vir daai huis ook 'n huis bou wat ander mense nie eens besit nie.
En dan wil ons lewens soos laasweek geleer het minimaliseer. In plaas dat ons uitdeel, dan gaan hier ons nog 'n huis om die goed in te stoor. Hierdie goed karring aan my. Tyd terug doen ek met 'n ou wat by 'n stoorplek werk, 'n transaksie, ek gaan koop 'n braai by hom. En ek stap saam met hom deur die store en ek sê vir hom, wat gaan hier aan? Hy sê, jy kan nie glo nie, hier's mense wat goed hier stoor wat nooit weer hier uitkom nie. Partykeer gaan hulle dood en dan word daai goed later verkoop. Ek was gister by 'n klein dorpie in die Vrystaat. Ek verstaan hoekom Jesus nie in Bethlehem in die Vrystaat gebore is nie. Dis woes en leeg. En ek praat met eenvoudige arme mense en terwyl ek met hulle praat, dan sien ek die swaar in hulle oë. Weet jy dat daar mense is wat nie 'n eie tandeborsel het nie? En is nie uit slegtigheid nie. As jy standaard 6 het, is daar nie 'n kans vir jou om werk te kry nie. En hy het nie gevra om in daai huis groot te word nie. So die vraag is, ek het iets. Ek het iets wat ek kan offer, want ons almal het iets wat ons kan offer. Ons kan tyd offer, en ek bly nou maar by daai metafoor, 'n bottel Coke offer, of 'n hamburger eet, of 'n pakkie sigaret offer. Ek het iets wat ek kan offer. En baie keer dan, wanneer ons bietjie meer het, dan kyk ons eers, wat kan ons vir onsself doen? Moet ek nie dalk 'n nuwe bakkie, of 'n nuwe huis, of 'n nuwe dit, of 'n nuwe dat kry nie, maar wat van ons verander die vraag in ons harte in 'n tyd van invloedryk lewe, en ons vra die vraag, wat moet ek met God se middele wat hy aan my toevertrou doen? 1 Timoteus 6, vers 17 en 19, sê aan hulle wat ryk is in hierdie wêreld, om nie trots te wees op wat hulle met hulle geld te vertrou wat spoedig sal verdwyn nie. Dis nie daar nie wat dit sê nie, die skrif sê dit. Maar hulle vertroue moet in die lewende God wees wat aan ons alles ryklik skenk, wat ons nodig het om die lewe te geniet. Sê hulle moet hulle geld gebruik om goed te doen. Hulle moet ryk wees, hoor hier kom die woord ryk weer in, hulle moet ryk wees in goeie dade, en hulle moet ruim gee aan die in nood, en hulle moet altyd gereed wees om te doen wat God aan hulle gegee het om met ander te deel. En hier's die kern, die bottom line van 1 Timoteus 6, hy sê, deur dit te doen sal hulle vir hulle self 'n skat opbou, 'n goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle egte lewe kan ontvang. Toe ek hierdie vers so 'n paar keer deurlees hierdie week in my voorbereiding, toe besef ek, dit is 'n fondasie wat ons in ons eie lewens mis, deur nie invloedryk te lewe nie. Weet jy wie's lekker ou mense, is mense wat kan dien. Weet jy wie's mooi mense, God se mense is mooi mense, is mense wat kan gee en kan dien. Dis mense wat nie in 'n klein wêreldjie van hulle self en hulle eie wêreld leef nie, wat net sê, as ek dan iets moet prys gee, ons het nou die dag was ek so op 'n toer tussen van die welsynsprojekte wat ons ondersteun, en ons kom by een van die projekte in Pretoria Wes in, en hulle het werk geskep, die tannies bak koekies, julle moet dit sien, daar's wel 8 van hulle gewees, as ek reg kan onthou, nou bak hulle koekies, hulle meet hom op 'n skaaltjie. Dit is perfek, julle moet dit sien, en ons gaan van dit nou hier beskikbaar stel, dat ons die projek kan ondersteun vir Kersfees, dan kan julle koekies koop. Nou is hierdie tannies nou bak hulle koekies, ek vra vir die vrou wat aan die hoof van die organisasie staan, ek sê, wat doen julle met die winste? Sy sê, wel, ons betaal hulle salarisse, en met die winste kook ons kos vir die armes in ons omgewing. Dis ons roeping. Iewers het ons dit gemis. En hoor vanmôre wanneer ons gee, en ek praat van enige ding in jou lewe, neem God nie weg nie, hy voorsien.
Want dit is die siklus waarin God werk in ons lewens, wanneer ons gee van ons tyd. Weet jy wat, as jy iets gedoen wil hê, gee dit vir 'n besige mens. Ok, jy hoef nie een amen nou te sê nie, maar is die waarheid. En ouens wat altyd kla, ek het nie tyd nie, hulle het nie tyd nie. Maar as jy iets wil gedoen hê, gee dit vir 'n besige mens. Weet jy hoekom? Want die koninkryksbeginsel werk, as jy gee en dien en doen, en van jou tyd gee God vir jou tyd. Alles wat ons het is bedoel, alles wat ons het is bedoel, en ek is nie vandag in 'n populariteitspreek nie, hierdie is 'n harde een, hy het my gegrind hierdie week. Weet jy wat, alles wat ons het is vir een doel, en dis om die koninkryk uit te brei, and we missed it somehow in the church. En alles wat ons het God aan ons gegee om te bestuur, vrye wil, rentmeesters. Dat ons God se genade sigbaar kan maak vir ander en vir die wat swaar kry. En omdat hy binne in ons is, omdat hy binne in ons werk, omdat hy binne in ons lewens, dan kan ons dit begin uitstraal, en ek en jy kan 'n verskil begin maak en aanmeld en sê, weet jy wat, ek kan 'n verskil maak, ek kan van my tyd gee. Die beste weerspieëling wat ons ooit van God kan wees, lê nie in fyn besonderhede van teologie nie, maar lê in 'n ongeëwenaarde vrygewigheid. Dit is God se hart, dis hoe God werk. Party ons is teologies so korrek, maar met lief hê en dien is hulle 'n 0. So hoe moet ek dit doen? Wat moet ek doen? Wat moet ek spandeer? Wat moet ek spaar? Wat moet ek gee? Ek wil jou vanmôre net in jou hart uitdaag. Dit gaan meer as om net aan jouself te spandeer of oor jouself te dink. En ek dink iets wat ons kort kom, we lack it, is discernment, is onderskeiding, om daai onderskeiding te hê van, weet jy wat, ek het nie hierdie goed nodig nie. Of daai onderskeiding van, daai ou het dit regtig nodig. En vat ek mis met die onderskeiding? Ja, ek het baie al. So invloedryk beteken ek skep margin in my lewe. Ek skep 'n ruimte waar God met my kan en mag praat, en waar God my kan en mag gebruik. En 'n goeie praktyk om mee te begin is om te sê, waar kan ek in my lewe margin skep? Waar kan ek in my lewe 'n sekere verandering en 'n versekerde verskil maak? En as jy nie gaan beplan nie, if you fail to plan, you plan to fail. So ek besluit, ek gaan in my tyd, gaan ek margin skep, ek gaan aanmeld en vir die Here sê, Here, ek gee hierdie bietjie tyd wat ek het. Weet jy wat, ons het 365 dae, en ons sê ons het nie 50 dae uit die 365 om 1 uur 'n week aan die Here te spandeer nie. Ek praat met julle wat hier is, maar julle weet wat ek bedoel. Begin met iets. Begin met 'n simpel ding, as jy nog nooit gegee het nie. Vir party mense is dit maklik. Dis 'n leefstyl wat in my ingebou was van 'n jong seun af, waar ons uitgedeel het. Ons was arm, ons het uitgedeel, en dit was net een van ons karaktertrekke van ons familie. So ek is bevoorreg, maar van julle het anders groot geword, en dit is fyn, dit maak jou nie sleg nie, maar begin met iets. Begin deur te sê, ek gaan my hamburger geld, eenmal 'n maand se hamburger geld, gaan ek vir die Here gee en sê, lei U my om dit te spandeer, en ek gaan hierdie tyd wat ek elke aand op my foon sit, en vir 'n halfuur en 'n uur elke aand aan niks spandeer nie, ek gaan aanmeld iewers by 'n organisasie of by 'n iets, want alles gaan in hierdie reeks nie oor Digrasha nie, dit gaan oor 'n lewe in die community waar jy leef. Sê nou maar jy begin met R100 'n maand, en jy sê ek gaan God vertrou met R100 'n maand. Plaas dit letterlik voor God en sê, hier's die R100 wat ek gaan hierdie maand mee begin. Waar wil U hê, moet ek 'n verskil maak daarmee?
Hier's my tyd. Dit kan 'n paar minute wees op 'n Sondag om te help in die parkering om mense welkom te laat voel. Dit kan by 'n organisasie wees waar jy gaan help en aanmeld om dinge aan die gang te kry, maar 'n paar minute of van 'n paar dae in 'n jaar, begin iewers. Ek onthou my kinders, dit is verskriklik geweest om met my seker groot te word, ons sal eendag daaroor praat. Hulle het 'n gebed geleer by die familie, ek weet nie waar nie, maar ek ken die gebed. Dis Hemelse Vader, seën hierdie gawe van u liefde, ken julle hom? En maak ons opreg dankbaar, dan stop ek jou, dan sê ek, moet die Here jou nog dankbaar maak ook. En ek het met hulle gepraat oor hierdie gebed, en ek het vir hulle gesê, dis nie wat ons bid nie, ons bid uit ons harte, en ons bid nie 'n rympie nie, nou sit nou, Here, maak my opreg dankbaar. Hoor nou die volgende deel van die gebed, en gee aan die wat minder bevoorreg is. En toe hulle dit die aand bid, staan ek op, vat ek 2 tapperbakke, en ek krap ons kos in die tapperbakke, en ek het vir hulle gesê, die Here het net ons hande, om dan te gee aan die wat minder bevoorreg is. Verstaan julle wat ek sê? Ons sê ons het nie, maar ons het. Ons kan. Rykdom word nie gemeet aan wat ons versamel nie, maar aan wat ons versprei. Rykdom word nie gemeet aan wat ons versamel en bymekaar maak nie, maar dit word in die koninkryk gemeet aan wat ons versprei. En wanneer ons gee, wanneer ons deel, wanneer ons dien, wanneer ons liefhet, word ons deel van God se stroom na mense toe. Dan word ek deel van God se plan vir die mensdom, want daar's ouens wat nie gaan glo as hy nie 'n brood in sy hand het nie. Dit was 'n goeie plek vir die charismate om amen te sê, gereformeerdes om so te maak. En so word ons ryk, nie in die wêreld se oë nie, maar in die oë van die koninkryk. En om ryk te wees is om goeie werke te leef met oop hande, met oop harte. En dan kom ek en ek begin verstaan, alles wat ek het is uit God se hand, en alles wat ek gee, kom terug na lof van God toe. En skielik begin my lewe eer aan die Here bring. Iewers begin daar iets in my denke kom, want as jy by die karakter trek wat binne in my en jou is begin leef, dan begin mense die Here eer, en dan gebeur daar iets in ons binneste. Ek is amper klaar, hierdie soort rykdom bring vreugde en nie bekommernis nie. Daar's nie 'n groter joy. Hoor wat ek vandag vir julle sê. As om by iewers en by iemand weg te ry, wat jy verskil in iemand anders se lewe gemaak het. Dis koninkryk. Daar is nie 'n beter tipe verhouding wat jy kan hê as om verhoudings te hê waar jy dien en waar jy van jouself gee, en dit het ewige waarde en dit het nie tydelike sekerheid nie. So ek sluit af daarmee en ek sê, daarom kies ons om nie te vertrou op ons eie goed nie, want dit gaan verdwyn. Jy kan jou werk in 'n oomblik verloor, jy kan jou gesondheid in 'n oomblik verloor, jy kan jou besittings in 'n oomblik verloor. Ek vertrou nie daarop nie, ek is hier om te dien en te gee. En weet jy wat, in daai proses bly ek belê in die ewigheid. Ons gebruik, hoor nou my Afrikaans, ons gebruik ons lewens. Jy sien, ons het hierdie God dien, het kerk toe gaan geword. Maar ons gebruik ons lewens om te dien in die gemeenskap, in die familie waar jy is, in die werksplek waar jy is, by die winkels waar ek en jy beweeg, in die gemeenskappe waar ons betrokke is. Ons is by 5-6 en ek gaan in hierdie tyd vir julle 'n paar van die projekte waar ons by betrokke is, gaan ek met julle deel. En so bou ons 'n fondament vir die toekoms. Ek ken Craig vir baie jare. Steek net gou jou hand op. Nou, ons is betrokke op 'n klein manier by Cornerstone. Ons het al so 'n paar uitreike na hulle gedoen. Hulle vat so 15 mans op 'n slag in vir rehab. Sy ou wat alles wat hy het, en ekskuus Craig, jy het nie beplan om hier te wees nie, so sorry for you.
Alles wat hy het hy gevat om dit te doen, want hy het 'n roeping by Eksterde, waar ons met manne gewerk het gekry, maak 'n verskil in mense se lewens. Ons moet meer daar betrokke raak. Ons help in Pretoria Wes, ek was nou die dag by een van daai skooltjies ingewees, en nou kyk ek na daai kindertjies, en ek sien die armoede, en ek sien die swaar kry, dan besef ek, ons doen te min, ons kan meer daar ook doen, ons kan daai kinders, moenie met my kom praat oor hulle ouers wat leeg lê nie, moenie dit waag nie. Het gaan oor die kinders. Het gaan oor 'n huis. Het gaan oor hoop. Het gaan oor 'n ou wat vanaand honger gaan slaap. En so bou ons 'n fondament vir die toekoms. As van daai jong manne wat daar gaan uitkom, kry ek wat die Here gaan dien en die koninkryk gaan verander. Never lose your heart, brother. Just keep on doing what you're doing, you and your wife. Never quit. God is with you. Ons hou aan doen wat ons moet doen. So, ons vra nie wat ons nog kan koop nie, maar wat wil God hê moet ek doen, en ek leef uit dankbaarheid, en ek kom agter dat 3 visse en 5 brode in die Here se hande kan baie doen. Het julle hom gevang? 3 visse en 5 brode. 1 hamburger, 1 pakkie sigarette se geld. 2 liter Coke. Kan baie doen. En dis wat in ons harte moet gebeur. Ons memoriseer vers, en ons gaan hom vir julle na afloop van die byeenkoms stuur, is in 1 Timoteus 6 vers 18. Sê vir hulle, hoor nou wat is die opdrag, sê vir hulle, dis nie 'n Dani ding nie, dis 'n opdrag van die skrif, Paulus skryf aan Timoteus, en wanneer aan Timoteus skryf, wat sê hy vir Timoteus, hier's 'n belangrike opdrag wat ek met jou gaan deel, sê vir hulle om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, en om vrygewig te wees en gewillig te wees om te deel. Dis invloedryk. Alles wat ek en jy het, is die genade van die Here. Elke skewe snytjie brood, elke asemteug, elke gawe is deur genade. Gekry om te gee, jy leef om jouself vir ander te gee. Jy's gesien om te kom en gestuur om te gaan. Jy is gesien om te sien. Vol van ontferming, vol liefde, vol troos, buig die Heer van die heelal oor jou. En sy geur bly hang, sprekend soos 'n vuurrookwolk om jou. Jy's gesien om te sien, jy het gekry om te gee, jy leef om jouself as 'n offer te gee. Jy's geroep om te kom en gestuur om te gaan, jy is geseën om te sien. So broos en so breekbaar, so alledaags draai jy die kennis van God soos 'n skat. En jou aardekruid lewe van elke dag klei, leef die gees van 'n multimagnaat. Het jy sien om te sien, jy laat kry om te gee, jy leef soos Jesus om jou lewe te gee. Mag hy oor jou skyn, mag hy werk in sy lig, mag hy rus in die glans van sy sagte gesig. Begenadigd, begunstigd
seën en te seën en te seën. Dis waarvoor ons geroep is. Ek wil jou vra om saam met my te staan en julle daar buite staan saam met ons. Ons gaan 'n geloofsverklaring doen en ek wil hê jy moet dit hardop saam met ons doen en ek het vir hierdie pragtige Bea gevra om my daarmee te help, soos wat net sy dit kan doen. Maar ek wil jou vra om saam met ons te staan en hierdie woorde, ek sit vir ons die geloofsbelijdenis op en ons begin net daarmee. Kom ons begin daarmee. Ons glo in God, die voorsiener, wat saad gee aan die saaier en brood om te eet. Hy is getrou om te voorsien in al ons behoeftes en laat ons gawes vrug dra tot sy eer. Ons glo dat vrygewigheid 'n teken van geloof is, 'n reaksie op die oorvloed van sy genade in Christus. Deur ons gee, raak ons deel van God se werk in die wêreld en word dank en lof aan hom gebring. Ons glo dat die bediening van gee en deel die liggaam vir Christus versterk, die nood van ander verlig en harte bind in liefde en gebed. En ons bely saam met blydskap, dank aan God vir sy onbeskryflike gawe. Hy alleen is ons bron, ons seën en ons beloning. Mag hierdie ons geloofsverklaring wees en bly. Ons stuur vir jou môre 'n video hiervan. Luister hom. Maar elke dag begin dit by dankbaar wees. Kom ons sluit ons oë en ons sê vir die Here dankie vir sy onbeskryflike gawes. Dankie dat U vir ons goed is. En dankie dat ons U familie kan wees en familietrekke van U in ons te kan uitleef. En dankie dat ons het tyd, ons het gawes, en ons het iets wat ons kan offer, sodat U koninkryk uitgebrei kan word. Help ons om in hierdie regte denkpatroon en mindset in te beweeg, Here, uit dankbaarheid, en help ons om invloedryk daar buite te gaan leef, in ons huise, in ons families, in ons strate, in ons omgewing, en help ons om al die dank en eer deur ons werke. Help ons deur ons werke, deur dit wat U ons in staat stel om te doen. U werk in ons om te wil. U gee alles. Gebruik ons. Hier is ons hande, hier is ons voete, hier is ons beursies, hier is ons lewens. In Jesus naam. Amen. Baie dankie, kan die sitplekke neem. Ek wil jou uitnooi om hierdie geloofsbelijdenis deel van jou menswees te maak. Maak dit 'n mantra binne in jou. Ek sê vir een van die dominees met wie ek saamwerk, ek is mos lief om julle altyd te seën. Het julle het al agtergekom, ek seën altyd. Toe besluit ek hierdie reeks gaan ons geloofsverklarings doen. Ons gaan so 'n bietjie dit omdraai, laat ons nie net ontvang nie, maar begin leef en begin doen. En mag jy invloedryk buite leef. Mag jy die verskil begin raak sien en mag jou saad vermeerder, soos wat net God alleen dit in ons lewens kan doen. Dankie dat jy deel was. Dankie vir jou wat vandag ingeskakel was. Ek wil jou vra om elkeen van ons hierdie skakel wat jy reeds op jou foon ontvang het, as jy deel van ons netwerk is, met ander te deel. En julle wat aanlyn is, share vandag se boodskap met iemand. Share hom op jou tydlyn, share hom op YouTube, share dat meer mense, dink net wat kan gebeur as ons land invloedryk begin lewe. Die antwoord op ons land lê nie in politiek nie, dit lê in die kerk wat regtig begin lewe. So dankie daarvoor. As jy jou journey van genade by ons wil begin, hier buite is 'n toonbank waar jy meer inligting kan kry, en as jy aanlyn is, kan jy hierdie QR code nou scan
en die Church Center app aflaai en dan kies jy net die Gracia Kerk en so kan jy met ons kontak maak en deel met ons rondom dit. Ek wil vir u baie dankie sê vir almal wat so getrou gee. Dankie vir elkeen wat getrou gee. Hier's gekaart geleenthede aan die kante en by die deure kontant en Zapper en Snaps kan voor by julle stoele. En dankie dat jy getrou is. Ek wil 'n oomblik vat en terugvoer gee op ons grond se betaling. Ons is besig om die grond nou uiteindelik te kan betaal. Ons het onderhandel van 'n groot bedrag na 'n baie kleiner bedrag toe. En ons het die geleentheid om die grond ons eie te maak. Ons moet Desember maand 1,5 miljoen rand uitbetaal. Dis ons eerste groot betaling wat moet kom. En ek kan vir u vandag sê, ons staan reeds nou al by 800,000. Ons het nog ver om te gaan, maar ons is dankbaar vir die 800,000. Kan ons God die eer gee daarvoor. Dan moet ons vir volgende jaar, wanneer ons die paaiement moet betaal, moet ons so R30,000 se debietorders hê wat gereeld inkom. Nou dit is, ek hou van die klein bedrae ook, jy weet, R100 en R500 en klein bedrae maak baie, ons het party mense wat regtig ruim gee. So ons trek op die oomblik by R19,000 se debietorders. Ons het R11,000. Nou jy dink R11,000 is te veel, maar weet jy wat? Bietjie maak baie. As jy teken vir 'n R50 of 'n R100 debietorder, gee aan ons die vermoë om na die bank toe te gaan en te sê, ons het R30,000 se debietorders, wil julle nie vir ons 'n lening gee nie. So help ons asseblief daarmee. Dis ons terugvoer op die terrein. Dan volgende Saterdag, die 18 Oktober, is ons laaste manne-netwerk van die jaar. Ons wil hom 'n enorme ene maak. Ons het verlede keer, was ons amper te klein hier buite, en ek wag vir daai dag, ek sien uit na daai dag. Ons, as almal opgedag het wat gesê het hulle gaan kom, dan was ons te klein. So kom ons doen dit hierdie keer. Volgende Saterdag van 7 tot 8 het ons 'n manne-netwerk. Ons eet 'n boerie, manne is maklik. Hoor net, manne is maklik. Ons eet 'n boerie en ons drink kondensmelk koffie. En R30 vir 'n kop is 'n bargain, jou hele lyf kom verniet saam. So bespreek asseblief plek, kry die manne om saam met jou te bespreek en kom ons kyk hoeveel manne ons kan saambring. Ons is 7 tot 8, ons is klaar 8 uur en ons gaan na ons werke en ons huise toe. En die ouens wat nie na hulle vrou toe wil terug gaan nie, bly hier sit, dis okay, ons het ruimte vir hulle. Ons gaan volgende week voort met invloedryk. En ons gaan volgende week oor 'n konsep van diensbaar praat, soos wat julle hom nog nie gehoor het nie. So ek wil jou nooi om mense saam te bring. Dit gaan oor 'n lewenstyl, dit gaan nie oor die Gracia nie. Dit gaan oor hoe leef ek diensbaar in die koninkryk. Maak seker dat jy volgende week hier is. Maar volgende week het ons ook die laaste doopgeleentheid vir die jaar. As jy wil gehoorsaam wees en jou laat doop, gaan na die toonbanke toe, gee jou naam op. En ons sal in die week met jou in kontak kom. So die 19 Oktober is ons doopgeleentheid, die laaste een vir die jaar. Ons maak die water darm warm. So ons sal dit vir jou na die beste van ons vermoë haalbaar maak. So maak seker dat jy jou naam opgee. Laaste doopgeleentheid vir die jaar, 19 Oktober. Ons het iets in ons harte waar ons begin kyk het en praat het in ons leierskap oor wat wil die Here hê moet ons doen. Daar's altyd in die kerkwêreld hierdie druk van wat moet ons anders doen of beter doen. Daar's die ouens sit naderhand ligte in hulle kerke en rookmasjiene. Dit gaan nooit by ons gebeur nie. Maar die goed gebeur snaaks. Mense dink as ek dit doen gaan meer mense kom. Ons gaan terug na die basis van die evangelie toe, die woord van God. En ons wil vir jou 'n geleentheid gee om gereeld nagmaal te gebruik, want van julle het al die behoefte uitgespreek. Ek het van tyd tot tyd die nodigheid om 'n nagmaal te kan geniet en te kan deel. Hier buite by ons gebedskruis is daar van nou af elke Sondag vir jou 'n geleentheid om nagmaal te gebruik. Dit sal elke Sondag gereed wees. Jy kan enige tyd voor die byeenkoms gaan. Ek vra net vir sensitiwiteit. As iemand by daai tafel staan, moenie nou 'n geselsie aanknoop nie, asseblief. Gun daai persoon daai geleentheid. Jy kan 'n kelkie en 'n broodjie vat, jy kan iewers gaan staan as jy wil, bring net die kelkie terug asseblief. Maar kom ons begin nagmaal te gebruik. En as jy vanoggend die behoefte het, is daar, jy vat 'n kelkie en 'n broodjie en jy stap en jy geniet dit en jy kom sit die goed weer neer. Maar van nou af elke Sondag gaan daar vir jou die geleentheid wees, want die skrif sê so dikwels, as wat jy dit eet en drink, gedenk jy die dood en die opstanding van Christus. En as jy dit nodig het,
is die geleentheid daar vir jou. Dankie dat jy ingeskakel was, dankie dat jy hier was, dankie dat jy deel van invloedryke lewe is, en kom ons gaan uit, en kom ons gaan leef 'n invloedryke lewe. Die Here seën jou, en die Here gaan saam met jou. Baie dankie.